Goeiemiddag. My naam is Anrie de Tooy. Ek is die hoofonderwyskundige by die Weskaap Onderwysdepartement, verantwoordelik vir grondslagfase in die provinsie. En vanmiddag is ek baie opgewonde. Ons het hierdie hele jaar baie hard gewerk aan 'n spesiale program vir ons Afrikaanse leerders en onderwysers. Hierdie program is wil ons graag vanmiddag vir julle bekendstel en daarom het ek saam met my hier 'n Porsche Oktober van Funda Wande, die NGO saam met wie ons baie nou saamgewerk het hierdie jaar. Porsche, vertel ons 'n bietjie van hierdie program. Wel Amaret, ek is ook baie opgewonde, want die program, dit beantwoord al die vrae wat al die onderwysers altyd vir my vra. Waarom en hoekom het ons soveel boeke en ons het details, moet dit eerste doen, dan dit en dan dit. Maar nou het ons net 'n een vir een. Die een is die onderwysersgids in die huis taal en lewensvaardigheid en is nogal in dieselfde boek, Elmaret. En dit is die leerdersaktiwiteitsboek. En dan het ons op Balewan, dit is die wiskunde, wat ook net 'n onderwysersgids en 'n leerdersboek het. So ons is baie opgewonde, want nou kan die onderwysers nie sê, ook ons is dit te veel boeke, wat ons moet werk saam, en ek weet, hulle gaan hierdie boeke baie geniet. Porsche, ek onthou so goed, toe ek nog school gehou, toe ek met mandjies vol boeke huis toe gegaan het om te merk. So hierdie is baie goeie nuus vir onderwysers. Ja. En dit is ook wat ons graag met julle wil deel vanmiddag, want elke onderwyser of elke klas wat gaan deel wees van hierdie program of skool wat gaan deel wees, gaan 'n volle stel hulpbronne ontvang. En dit gaan insluit onderwysershandleiding, leerderboeke, beide vir wiskunde en huistaal, en die lewensvaardigheid is sommer geïntegreer in die huistaal wat baie gaan help. Maar dan is daar ook 'n bundel met stories vir kinders om te lees. Dit hang sommer mooi aan by ons leesstrategie wat ons in Maart uitgerol het. En dan ook groot boeke. So, as ek 'n onderwyser was, sal ek definitief hierdie geleentheid wil aangryp. En as ek nou een van die skole is wat in hierdie projek wil wees, wat moet ek doen? Porsche, dis eintlik baie eenvoudig. As jy hierdie video klaar gekyk het, sal jy sien daar gaan 'n skakel op die video kom. Al wat jy hoef te doen is klik op die skakel, 'n aansoekvorm gaan oopmaak, jy voltooi die aansoekvorm in samewerking met jou skool of departementshoof, en dan sal jou distrikkantoor, die vakadviseur of die koördineerder by die distrik, sal die vorm kom kry. En dan hou ons duim vas, dat jy een van die skole gaan wees wat kan deel wees van hierdie program. Asseblief, baie dankie almal. Ja, ons is opgewonde.